Goeiemôre en 'n hartlike welkom hier by die gemeente van die Here Jesus Christus. Ek kan so aan die gesigte wat nie hier is nie sien dat hierdie lang naweek wat ingesluip het, sy tol geëis het, maar ons is dankbaar vir die wat hier is. Die Here se woord is getrou wat sê waar 2 of 3 in my naam bymekaar is, daar is hy in ons midde. En ek vertrou dat die Here sy woord aan ons harte vandag sal seën. Geliefdes, ek wil julle groet in die naam van die Here. Dit wat hy sê in Jesaja 40. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. En daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Ja, die jonges word moeg en mat en die jonge manne struikel. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Voordat ek gebed oorgaan, ons skriflesing sal vanoggend kom uit Hebreërs 11, 6 verse van die 40 verse van Hebreërs 11. Ek sal daarop uitbrei soos ons lees. Ek het dit al in die verlede gesê, ek hou 'n kopie van al die boodskappe wat ek bring, maar nou almal weet ons die boodskap ontstaan hier, as die Here ons voorbereiding en my mond gevat het, dan kom die boodskap uit. So die boodskap mag verskil van dit wat op my manuskrip mag wees. Kom ons buig die hoofde. Almagtige God en Vader, ons roep U vanoggend aan in die naam van U Seun Jesus Christus en in die krag van die Heilige Gees. Here, U alleen is die God wat ontoeganklik lig bewoon, wat gister en vandag en môre dieselfde is. Here, ons kom en ons vra, geef ons hoop en lig in hierdie tyd en tye van ons lewe. Here, waar ons wanhoopig is, gee ons hoop. Waar ons moedeloos is, gee ons moed, Here. Waar ons treur, gee vir ons troos. Here, as ons alleen is, wees met ons by deur U kragtige teenwoordigheid. En nou, Here, as ek vandag as nietige dienskneg die vlam van hoop weer aan die brand wil steek of laat hoër brand, vra ek net, Here, dat die woorde van my mond en die oordeenkinge van my hart welbehaaglik sal wees voor U, o Here, my rots en my God. Amen. Ek vra julle aandag vir die skriflesing, en dit kom alles uit die 53 vertaling. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis ontvang. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. En dan vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Vers 4 en 5, 7 tot 37, lees ek met 'n doel nie. Dit is 'n opsomming van geloofshelde of die aardsvaders, van hulle deursetting deur geloof, hoe die Here hulle gehelp het, hoe die Here hulle gelei het. In vers 38 sê hulle was eintlik daardie tipe
mense wat die wêreld nie werd was nie, die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal, en op berge en in spilonke, en skeure in die grond. En alhoewel hulle almal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle nie die belofte verkry nie, omdat God iets beter oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Die tema van my boodskap vandag is hoop. Ek kon waarskynlik gesê het hoop en geloof. Maar ek dink hoop het 'n besondere plek in die woord van die Here. Die woorde geloof, hoop en liefde kom naas mekaar verskeie kere in die Bybel voor. Ons lees onder andere in 1 Korintiërs 13:13 geloof, hoop en liefde. In ons geleesde teks Hebreërs 11 vers 1, die geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Sien, ons leef in 'n wêreld waar sien glo is. As jy nie aan dit kan vat nie, as jy dit nie kan sien nie, as jy dit nie nou kan ervaar nie, dan beteken dit niks. En in die lig daarvan is dit soms moeilik om die woord van God te verstaan, dat ons wil dink dis iets wat ver in die toekoms lê. Die Here wil vir ons sê, hy is die God van lewe en sterwe, ook vandag, ook in die ewigheid. Ek gaan so 2 langerige opmerkings maak, net om hoop so bietjie duideliker tuis te bring, hoe dit by geloof inpas. En daarna wil ek ons met iets in ons sak steek, kom ons sê gereedskapstukke, toepassings, wat ons in ons reis van hoop met ons kan saamneem. My eerste opmerkings, wat beteken Hebreërs 11? Wat beteken dit om geloof te hê en om dit in hierdie lewe te verkry? Diegene wat ware geloof aanvaar, is die wat God se woord aanvaar. Hulle fokus met sekerheid op die beloftes in God se woord. Hulle kyk verby die situasie, verby dit wat vandag in die wêreld en in Suid-Afrika en in jou lewe aangaan. Kan ek dit probeer verduidelik? Hoop en geloof is soos 2 spoorstawe wat stewig op die bed van dwarsleers en klippe lê. Vir die trein om te beweeg en momentum te kry, moet al 2 spoorstawe daar wees. Geloof en hoop. Maar daar is 'n klein verskilletjie. As geloof nie daar was nie, was dit nie nodig vir die spoorstaaf van hoop nie, want dan sou daar nie rede vir hoop gewees het nie. Of so suurstof vir die vuur. Jy kan al die brandmateriaal bymekaar sit, maar as jy dit gaan toemaak dat daar geen suurstof inkom nie, dan blus jy daardie vuur onmiddellik. En dit is die hoop, die suurstof van ons geestelike lewe, wat ek vandag so bietjie met julle wil deel. 2 Korintiërs 5:7-9 sê vir ons, want ons wandel nie deur geloof nie. Ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie, maar ons het goeie moed en verkies om liewer uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon. Daarom lê ons ywerig daarop toe of ons inwoon of uitwoon om hom wel behaaglik te wees. Gemeente, dit stel ons alreeds vandag voor 'n keuse. Woon jy by die Here in of uit? Het jy daardie verhouding?
Of wag jy nog om iets te sien, terwyl jy op die ryke skat van God se belofte sit, en die werk van Jesus Christus aan die kruis. God het iets beter vir ons beplan. Hebreërs 11 vers 39-40 van ons geleesde teks. En alhoewel hulle die geloof, die getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beter oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Ja, die aartsvaders en die geloofshelde, hulle kon tot die einde glo, omdat hulle vasgehou het aan God se beloftes. Dit was 'n wonderlike voorreg. Hulle het die uiteindelike belofte van die Messias verwag, maar dit is iets wat in die toekoms gelê het. Maar saam met hierdie geloofshelde het ons almal die belofte van Jesus Christus ontvang. En kan die Nuwe Testamentiese gelowiges saam met die Ou Testamentiese gelowiges die Here dank. Dan gaan 'n vraag by ons opkom. Maar die aartsvaders, as Christus dan nou nie daar vir hulle was nie, wat het van hulle geword? Is hulle gered of is hulle nie gered nie? Jy sien, daar's nie 'n baie groot verskil nie. Christus bly die middelpunt. Die Ou Testamentiese gelowiges het gekyk na die kruis toe. Ons kyk terug op die kruis, die werk wat deur Jesus Christus volbring is. En daar aan die voete van die kruis is die Seun van God, by wie ons uitkom. Sonder Jesus Christus is daar nie hoop vir enige iemand op hierdie aarde nie. Maar kom ek sê dit in eenvoudige taal, en ek wil lees. Ek weet, dinge sal uitwerk. Ek weet net nie hoe en wanneer nie. Die vraag oor hoe en wanneer gaan ek aan God oorlaat. Ek is oortuig dat alles 'n goeie einde sal hê. Ek kan God en sy liefde vir alles in my lewe vertrou. Alles wat met my gebeur, die ergste en die seerste, is nie verniet nie, maar God wat tot my bes wil werk. Romeine 8:28, vir hulle wat die Here liefhet, werk alles ten goeie mee. En dan 'n tweede opmerking. Ons kry twee soorte hoop vandag. Kom ek noem die eerste hoop, die woordeboek hoop. Dit wat ons vir mekaar toewens, hoop. Daai hoop wat eintlik maar 'n wens is, om te sê ek wens nie dit reën op my troudag nie. Of ek wens die Springbokke wen. Maar jy sien, dit is 'n veranderlike hoop. Dit is 'n belofte wat nie gewaarborg kan word nie. Want dit is nie die belofte van God nie. Dit is afhanklik van baie dinge om ons. En alles is in God se hande. En daarom moet ons die dinge soek wat God vir ons sê, is die hoop in. En dan is daar Bybelse hoop. Bybelse hoop is om te weet dat jy nou weet. Dit wat die Here in sy woord vir ons beloof het, sal gebeur. Dit is nie wensdenkery nie. Dit is nie maar 'n ongegronde, selfversekerde verwagting nie. Bybelse hoop is die swaar kry wat ons nou verduur. Die dinge waarop ons vertrou, wat eendag sal oorgaan in aanskoue, wanneer ons heiland aanskou. Nou wil ek ons so 2 minute terugvat na die katekisasieklas toe.
Ek weet hier's baie van die ouer mense wat die katekisasieboek gebruik het, wat ek gebruik het. En ek is nie spyt ek het daardie boek gebruik nie. Want dit lê nog vandag by my baie stewig. Heidelbergse Katekismus vraag 1. Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Ons kon gesê het, wat is jou enigste hoop in lewe en in sterwe? Nou luister, vir almal wat die stukkie van die Heidelbergse Katekismus dalk vergeet het, hoe som hy eintlik 'n hele preek hierop? Die antwoord is, dat ek met liggaam en siel in lewe en sterwe nie aan myself behoort nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Hy het my met sy kosbare bloed vrygekoop en my uit alle heerskappy van die duiwel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader daar geen haar van my kop sal val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. Daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. In Romeine 14 vers 8 tot 9 word hierdie woorde geëcho van die Heidelbergse Katekismus. Want as ons leef, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Vers 9, want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer lewend geword om oor dode sowel as lewende te heers. En ek wil daarom so bietjie verder toelig. God, ons hoop in hierdie lewe en ook in die lewe hierna. Nou ek weet, daar is mense wat skepties is oor die hoop wat ons in hierdie lewe moet hê. En as dit met sommige kinders van die Here baie goed gaan, kom ons kyk wat die Here vir ons wil sê. Ek wil vandag vir jou sê, broer en suster, liewe jong mens, as jy twyfel oor die toekoms, God het baie in voorraad vir jou vandag. Op hierdie dag van 19 Maart 2023 het die Here vir jou 'n skatkis. Ons weet dat ons hoop kan hê dat God vandag met ons is. God se beloftes is ja en amen. 1 Korintiërs 20, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en amen, tot heerlikheid van God deur ons. 2 Timoteus 3:16, die hele skrif is deur God ingegee en nuttig tot leerling, tot weerlegging en teregwysing, tot onderwysing in geregtigheid. Vers 17, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. Werk eindig in die lewe. So dis wil God ook in die lewe ons toerus. Ek wil net 4 dingetjies noem, of 3, verskoon my. Daar's baie dinge wat ons kan noem, ons gesondheid, soveel dinge, maar ek praat maar van wat ek hoor, wat in ons gebedsgroep uitkom. Die gebedsgroepe wat jy op WhatsApp het, die gebedsversoeke wat jy ontvang. Klink die woorde vir jou bekend? Ek weet nie meer waarheen nie. Ek weet nie hoe nie.
Ek weet nie hoe 'n mens gaan leef nie, soos wat die lewe duurder word nie. Ons medies is uitgeput, ons weet nie meer wat om te doen nie. God wil met jou praat oor daardie dinge. Matteus 6 sê die Here Jesus vir ons, julle moet julle nie kwel nie. Wat sal julle eet, of wat sal julle drink, of aantrek nie? Want na al hierdie dinge, soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en hierdie dinge sal vir julle toegevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Psalm 37:25 sê vir ons, ek was jonk en ook het ek oud geword, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Filippense 4:4 sê die Here, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking by God bekend word, en my God sal elke behoefte van julle vervul na die rykdom en heerlikheid deur Jesus Christus. Beskerming. Klink hierdie woorde ook vir jou bekend? Jy is nêrens meer veilig nie. Ons het nie meer 'n polisiemag in die land nie. Jy weet nie waar jy moet bly nie. Kyk wat sê die woord van die Here. Jesaja 41:10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ek ondersteun jou. Ek hou jou met my reddende regterhand, die sterke hand van God. Hebreërs 13:6 sê, ons kan vrymoedigheid hê. Die Here is my helper en ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Jesaja 46:4. En ek weet, ons is nou al 'n paar gryskoppe, jy kan ook weet. En tot die ouderdom toe is ek dieselfde, ja. Tot die grysheid toe sal ek julle dra. Ek het dit gedoen, ek sal julle opneem, en ek sal dra en red. En dan 'n ander een, werk. Ag, daar's so baie mense wat vra, bid vir my by die werk. Dit gaan so dol in die werk. En werk kom van die Here af. Dit is die gevolge van die sondeval. En ons sit nou daarmee. Maar ek wil vir jou verseker, ten spyte van al die omstandighede, gee die Here vir ons iets. Hy wil eintlik nie hê dit moet met ons so gaan nie. Jeremia 29:11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Maar as onheil op jou pad kom gee die Here ook vir jou raad, ook in jou werk. Spreuke 3:6 sê, ken hom in al jou weë, en hy sal jou paaie gelyk maak. Daarvan kan baie van ons getuig, broers en susters. Ek was, 49 jaar in die tuig. Psalm 37:3, vertrou op die Here en doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid, ook daar in jou werk. Kolossense 3:23 sê vir ons in geen onduidelike terme nie, en wat julle doen, doen dit van harte, soos vir die Here, en nie vir die mense nie. Spreuke 22:9,
sê vir ons, sien jy 'n man, of dalk 'n vrou, wat vaardig is in sy werk. Hy kan voor koning staan. Hy hoef nie voor geringes te staan nie. Dit beteken nie dat al hierdie verse elke dag in ons lewe gaan waar word, of dat ons dit presies so gaan ervaar nie. Maar wat ek vir jou wil sê, in al hierdie omstandighede is God by jou. En hy hou jou hand, en jy kan seker wees. En dan die belangrike, God is ook ons hoop in sterwe. 1 Korintiërs 15:19 sê dit vir ons baie duidelik, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Vers 13 tot 14, kom ons vat dit so 'n bietjie verder. As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs, en vergeefs ook julle geloof. En die skerp herinnering van Hebreërs 9, vers 27, en net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Wat gaan dit vir jou wees? Waarheen streef jy? Sal jy soos in Filippense 1:21 kan sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Sal jy kan uitroep, dood, waar is jou angel? Christus het daardie angel vir ons weggeneem. Nou kom ons trek dit bietjie nader aan waar ons vandag staan. Ons is nou in 2023. Daar was geweldige tegnologiese vooruitgang in die wêreld. En ons staar ons blind daar. Maar daar's ook 'n geweldige iets anders wat in die wêreld plaasgevind. 'n Geweldige agteruitgang van die morele toestand van die wêreld. Wat dekades of eeue agter die tegnologiese ontwikkeling is. Ja, ons wêreld wankel op die oomblik op 'n afgrond, soos nog nooit tevore in die geskiedenis nie. Die huidige onstuimigheid raak kinders van die Here, julle, elkeen wat hier sit. Ons kan tereg sê, die wêreld is in 'n toestand, en selfs met al die uitroeptekens waarmee ek dit wil beklemtoon, kan ek dit nie genoeg sê nie. Die wêreld is in 'n toestand. Wetteloosheid, ekonomiese verval, as jy die nuus dopgehou het, 2 van die grootste banke, sommer hierdie pas afgelope week in die FSA. Ekonomiese ongelykheid en wanorde. Dit raak die teelaarde vir anargisme, en dit raak die teelaarde vir 'n wêreldorde, waar daardie moedelose mense maklik kan iets vertel. Die algemene wanhoop van die wêreld, ek kan aangaan en aangaan en aangaan, maar ek volstaan hierby. Maar dan wil ek by jou, my broer en suster, vandag uitkom en vra, wat is vandag jou wanhoop? Wat is die seer wat jy in die lewe vandag het waarmee jy rondloop? Wat is daardie ding wat jy sê, ek het probeer, ek het oral gekyk, ek het gedoen wat ek kan. Die toekoms lyk somber. Jy het alle vertroue in die toekoms verloor. Jy het geen vertroue dat dinge sal uitwerk nie. Jy sê, ek is raad op. Ek hoor deesdae die jong mense sê, ek is op. En dit is dalk 'n goeie beskrywing.
Jy voel jy's op. Is jou lewe 'n reis na nêrens? Is jy soos 'n skip sonder anker, sonder 'n hawe, sonder 'n plek waar jy kan gaan vasmeer? Indien jy vandag in daardie situasie is, wil die Here vir jou sê, ek het hoop. En dan, broers en susters, dank ons die Here vir die seëninge van so baie van ons, met wie dit goed gaan. En as dit met jou goed gaan, dank die Here daarvoor, en gee aan hom die eer. Jy leef dalk in 'n borrel van voorspoed. Dank die Here daarvoor, en deel dit met ander mense. Ek is saam met jou bly daaroor. Hy is die goeie gewer van jou seëninge, en laat dit wat met jou goed gaan, jou getuienis in hierdie wêreld wees, vir elkeen, dat God, ook ons God in hierdie lewe is. Dit maak nie saak wat jou omstandighede is nie. My gebed is, dat jy na die volgende 5 gereedskapstukke wat ek vir jou wil gee, met nuwe hoop, hier sal kan uitgaan, iets wat jy kan gebruik, om daardie hoop in jou lewe weer te laat vlam vat, weer vuur te gee. Kom ek begin by gereedskapstuk 1. Kom ons sê maar 'n pyl in jou koker. Hoop is nie passief nie. Hoop is nie die hoop wat op die voorstoep sit en saam met die son om die huis beweeg nie. Hoop is dinamies, dit beweeg. Hoop is aktief, dit werk. Hoop is rigtinggewend as jy jou rigting verloor het. Hoop is lewensonderhoudend as jy voel dinge sak in mekaar. Neem die voorbeeld van die geloofshelde. Hulle is in stukke gesaag, hulle het in skaap en bokvelle rondgeloop, maar hulle het iets gesien. Hulle het iets gesien wat later in volmaaktheid aan die kruis van Golgotha vir ons gekom het. Eenvoudig gestel, hoop is 'n werkwoord. In beide die Nuwe Testamentiese en die Ou Testamentiese taal is hoop 'n oorganklike werkwoord. En sonder om nou in rededele in te gaan, 'n oorganklike werkwoord is die wat vir jou sê, dis 'n handeling van wag, dis 'n handeling van verwag. Kan ek vir jou vra, wag jy op die Here? Het jy 'n verwagting dat die Here sy beloftes in jou lewe gaan waarmaak? Maar kind van God, ek wil vandag ook vir jou iets anders sê. Hoop is nie 'n ontvlugting van die werklikheid en van ons probleme nie. Die Here het vir ons gesê, dit wat ons op hierdie aarde gaan deurmaak. Die Here sê vir ons dat hierdie nie 'n beter plek gaan word nie. Die Here sê dat mense aan hulle harte gaan beswyk. Die Here Jesus praat van 'n tyd in Matteus 24:25, wat as die dae nie verkort sal word nie, sal geen vlees oorleef nie. Hierdie wêreld is nie die utopia nie. Dis 'n tentwoning waar die Here vir ons 'n geleentheid gee. Hoop dat ons nie ledig dryf of maar net rondwieg nie. Die Christelike hoop is dat God ons deur alles in hierdie lewe sal neem tot by sy enige woning. Nou wat wil ek vir jou gee? 2 eenvoudige dinge. Jy is sommer vandag hier. Ek wil vir jou sê die Bybel. Weet jy hoe bevoorreg jy is om die Bybel te kan lees? Sean sal praat oor die sending. Die Bybel gee vir ons meer as 3500 beloftes. Ons kan werklik die ou koortjie sing, al die beloftes in die boek is myn.
Dit dek die hele spektrum van jou lewe. Van jou aardse bestaan tot die versekering van jou redding. God, sê hy is ons God in lewe en in sterwe. Wat wil ek nog vir jou sê? Lees die Bybel en lees dit met 'n doel. Moet dit nie gaan aftik en sê, ek het daarom vandag my plig gedoen. Ek het 'n stukkie gelees nie. Vra die Heilige Gees om in jou hart te werk. Moenie laat daai Bybel stof vergader nie. Jy mis iets. Jy mis iets van wat die Here vir jou vandag wil doen. Vertrou God. Om hom te vertrou moet jy weet daarvan. Want as jy nie weet nie, is dit baie gevaarlik om nie te weet wat jy nie weet nie. Lees jou Bybel. Vertrou die Here. Vra hom. Doen dit bidtend. Vra hom hoe jy hierdie dinge in jou lewe moet toepas. En dan 'n derde een. Kan ek dit maar sommer net reguit sê, broer en suster, daar's 'n nuwe idee in die wêreld, dat jy kan kerk los wees en Christus vas. Dit is nie so nie. Dit is nie so nie. Mense verwys ligtelik na kerk as 'n denominasie, of 'n dominee waarvan hulle nie hou nie, of 'n pastoor waarvan hulle nie hou nie. Bewaar die kerk, die liggaam van Christus, en moet dit nie beledig nie. Wyle president F.W. de Klerk het gesê, dit maak nie saak waar jy die zebra skiet nie, of dit in die swart streep, of in die wit streep is nie. Jy won die zebra. Wees versigtig. Wees versigtig. Sluit aan by 'n Bybelse kerk. As jy 'n kool is wat eenkant lê, gaan jy koud word. Jy gaan nie aan die gang gehou word nie. Kom by 'n groep in. Dit maak nie saak waar nie, waar Jesus Christus as die verlosser in gees en in waarheid verkondig het. Dis die plek waar jy moet wees. Toepassing 2, of pyl in jou koker nommer 2, neem verantwoordelikheid. Die Bybel is baie duidelik, dat ons geen verdienste het, om na God toe te bring nie. Ons kan ook niks doen aan ons redding nie. Want Johannes 19:30 sê Jesus, dit is volbring. Daar's nie nog iets wat jy kan doen nie. Maar elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid om dit wat ons bely te glo en daardie goeie nuus aan te neem. 1 Johannes 5:12 sê vir ons, wie die Seun het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie die lewe nie. Kan ek vir jou vra, het jy die Seun van God? Weet jy dat hy in jou lewe is? Het jy jou uitverkiesing en jou saligheid vasgemaak? Of hoop jy maar? Dalk eendag. Ek hoor so baie sê, ag, ek probeer maar. Nee, broer en suster, jy hoef nie te probeer nie, jy kan dit weet. En die Bybel sê ook vir ons, niemand het 'n verskoning nie, Romeine 1:20. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle almal in hierdie wêreld, wat hierdie woord hoor, en ook die wat dit nie gehoor het nie, elkeen weet, daar's 'n reg en 'n verkeerd. En ek gaan nie vandag preek oor daardie moeilike teologiese saak nie. Hoop, moenie jou kruk wees om jou verantwoordelikhede te ontsnap nie. Ek sê dit nie, die Bybel sê dit vir ons. 1 Petrus 3:15 sê dit, maar heilig die Here in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is,
met sagmoedigheid en vrees. Wat sê hierdie verse vir ons? As jy verantwoording moet doen, verstaan ons almal dat jy 'n verantwoordelikheid het. En dan sê Petrus vir ons 3 dinge, hoe ons verantwoording gaan doen. Heilig die Here God. Kan ek vir jou vra, kan ek vir myself vra, hoe lyk jou lewenswandel? Leef daardie hoop in jou? Streef jy na die heiligmaking? Is nie heilig nie, streef jy na die heiligmaking, waar sonder niemand God sal sien nie. 2 Korintiërs 7:1, terwyl ons hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle vlees, besoedeling van die vlees en gees reinig, en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. In julle harte. Hoe lyk jou Christelike wandel? Is dit in jou hart? Is dit in jou hart? Word dit gesien in die geselskap wat is? Verkondig jy hierdie hoop? In voorspoed en in teëspoed? Of is dit net 'n oorjas wat jy aantrek? 'n Oorjas van fatsoenlikheid, wanneer ek dink dit is nodig. Lukas 6:45 sê vir ons, die Here Jesus self, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te voorskyn wat goed is, en die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart te voorskyn wat sleg is, want uit die oorvloed van die hart spreek sy mond. Hoe lyk jou hart? Met sagmoedigheid en vrees. Hoe bring ons sagmoedigheid en vrees by mekaar uit? Sagmoedigheid is deel van jou naaste liefde. Maar God vereis ook van ons vrees. Vrees vir die lewende God. Dis nie om bang te wees vir die kwaai hond nie. Dis 'n ander vrees. En daai vrees is om God te eer. Sy eer mag nie aangetast word nie. Dit is nie 'n botsende opdrag wat die Here vir ons gee, om te sê jy moet sagmoedig wees en jy moet hom vrees nie. Markus 12:30 sê die Here Jesus vir ons, jy moet die Here jou God lief hê bo alles en daarmee gelyk jou naaste soos jouself. Wat wil die Here vir ons sê? Sagmoedigheid is nie 'n wêreldse verdraagsaamheid of goedkeuring van alles wat om ons gebeur nie. As kinders van die Here moet ons sag werk met die sonde. Sag werk met die sondaar, en hard werk met die sonde. Inteendeel, die Bybel sê dit vir ons. Kom ons kyk wat sê God self vir ons. Jesaja 30:27. Kyk, die naam van die Here kom van ver af. Sy toorn brand, swaar wolke kom. Sy lippe is vol grimmigheid en sy tong soos 'n vertierende vuur. En dan sê hy vir ons in Jesaja 40, maar hy is sagmoedigheid, omdat hy ons daardeur nader aan hom wil trek. Vrees jy God? Of klap jy daardie sagmoedige hand weg? Jesus as die Seun van God het verantwoordelikheid gedemonstreer. In Johannes 2:15 klap hy die sweep by die geldwisselaars en die duiweverkopers, toe die eer van sy Vader aangetast word. Maar in Matteus 11:29 kom sê hy vir ons, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Moses was nog 'n voorbeeld van sagmoedigheid.
Numeri 12:3, maar die man Moses was baie sagmoedig. Luister hier, meer as al die mense op die aardbodem. Moses het ten spyte van die opstandige volk al die dinge gedoen, gebid, Here, delg hierdie volk nie uit nie in Eksodus 32. Maar Moses het ook nie sy plig versuim om hulle te waarsku nie. In Deuteronomium 32 sê hy vir hulle, gee ag op al die woorde waarmee ek julle vandag waarsku, dat julle kinders beveel om al die woorde van hierdie wet sorgvuldig te onderhou. Iemand het tereg gesê, agter die sagtheid is daar 'n krag van staal, en dit is hoe ons daarna moet kyk. Kan ek 'n vraag vra? Stort hoop nie dalk in een? Stort hoop nie dalk in een, wanneer ons sagmoedigheid verwar met beginselose jammer kry, en onder die skyn van om die vrede te bewaar, die vrees van God op sy skuif nie. Dit, om mense te please, soos ons sê, dit is nie die vrees vir God nie. Dit vernietig hoop. Kom, ons sien wat God vir ons bedoel met sagmoedigheid en vrees. Die derde toepassing, aanvaar en vind rus in uitstel en nee. Moenie dat paniek, woede, angs jou hele lewe deur mekaar krap nie. Wanneer jy moet wag en wag en wag, moenie moedeloos word nie. Daar is hoop. Ook nie wanneer die Here vir jou sê, nee. Hoe moet ons daarna kyk? Ons behoort, ons wag op die Here te sien as geleenthede om na God te draai en te groei. Hy hou jou hand en jy sal nie grootlik wankel nie, sê die Psalm. Die wat die Here se hand hou, hulle sal in sy hand val, maar jy gaan nie uit sy hand val nie. Psalm 62 vers 2 en 3. Ja, my siel is stil tot God, van hom is my heil. Hy alleen is my rots en my heil, my rotsvesting. Ek sal nie grootliks wankel nie. Tweede een, maak seker dat jou hand in die hand van God is. Jesaja 41:10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Psalm 145 sê die Here, hy ondersteun almal wat val en almal wat neergebo is. As jy dink jy het geval, as jy dink jy is op jou knieë, God is daar om jou te ondersteun, om jou weer op te tel. Die Here is naby almal wat hom aanroep, sê vers 18 van dieselfde Psalm. Almal wat hom aanroep in gees en in waarheid. En as ons nou hierdie dinge gesê het, wat maak ons van Paulus? Daardie uitverkore diensknegt van die Here wat hy in Handelinge 9 geroep het en hy sê, ek sal jou wys hoeveel jy vir my moet ly. Paulus was 'n man wat 3000 kilometers met die voet moes aflê, wat die slagoffer was van skepe wat ondergegaan het, van vervolging, van slaaf, van soveel dinge. Dit spel hy vir ons baie duidelik uit in een van sy sendbriewe. En dan sê die Here in Handelinge 9:16, want ek sal hom toon hoeveel hy vir my na moet ly. Maar dan nog meer. Paulus bid by die Here vir 'n doring in sy vlees. Ons weet nie wat daardie doring presies was nie. Daar's baie spekulasie.
Maar ons kan aanvaar, dit is iets wat Paulus so gehinder het, dat hy die Here by herhaling gebid het, dat hy daarvan ontslae sal raak. En dan sê die Here, Paulus, nee, jou doring bly. En Paulus sê daarop, 2 Korintiërs 12:9b, baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Kom ek sê vir jou, hier's baie mense vandag, en ook in hierdie gemeente, wat ook onder hierdie gehoor is, wat weet, die Here gaan hierdie ding nie wegvat nie, maar hy gaan my genade skenk. Hy het my genade geskenk vir 10 jaar, vir 20 jaar, vir 30 jaar. God se genade is genoeg. Die duiwel sê vir jou nooit, God se genade kan vir jou nie genoeg wees nie. God sê vir jou, my genade is genoeg. Dit maak nie saak wat die omstandighede is nie. Paulus, gaan voort met jou werk. Jy gaan met jou doring en al, gaan jy hierdie evangelie verkondig. Jy is my uitverkore werktuig. Gaan aan. Wat kan meer en wat kan groter as God se genade en liefde wees? So hoog, so breed, so diep, so wyd, jy kan nie om dit kom nie. Ek gee vir jou die 4de koker, pyl in jou koker. Moenie jou tentpenne op die aarde te diep inkap nie. As jy tentpenne te diep inkap, gaan jy sukkel om hulle uit te kry. 2 Korintiërs 5:1 sê vir ons, want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het in God, 'n huis nie gemaak met hande nie, maar ewig in die hemele. Genesis 3:19 sê die Here eerste keer vir die mens al, in die sweet van jou aangesig sal jy jou brood eet, totdat jy terugkeer na die aarde waaruit jy geneem is. Want stof is jy, en tot stof sal jy teruggee. Die Here Jesus self waarsku vir ons in Matteus 6:20, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, wat mot en roes kan verteer nie, maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes by kan kom nie, waar diewe nie inbreek en steel nie. Want hy sê ons daar, waar ons skat is, sal ons hart wees. En dan Prediker 12, in geen onduidelike terme, met pynlikheid, kom sê vir ons. En jong mense, ek wil julle vandag daaraan herinner. En ouer mense, ek wil jou ook daaraan herinner, dat jy ook weet, die Here het vir ons gesê, daar's 'n dag, wat hierdie liggaam nie meer gaan wees soos hy is nie. Prediker 12, en dink aan jou Skepper, in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae kom en die jare aanbreek, waarvan jy sal sê, ek het geen behaag daarin nie. Baie keer het ek vir jong mense gesê, gee vir die Here die room van jou lewe, nie die afgeroomde melk, wat agterbly, as jy die room afgeskep het. Prediker 12, die verse herinner ons verder daaraan. Ons tande, ons oë, ons liggame gaan verswak, dit gaan moeg word. Wat wil ek vir jou sê? Stap die stap vir die Here, terwyl jy voete het. Praat vir die Here, terwyl jy nog goed kan praat. Ek wil vir jou sê, luister na die woord, terwyl jy goed kan hoor. Lees die woord van God, voor die venster, soos Prediker 12 sê, dof word, en jy nie meer behoorlik kan lees nie. Ja, dink aan jou Skepper, sê hy,
voordat die silwerdraad verwyder word en die goue oliekruik stikkend by die put val. Ons mag soms dink, maar almal is teen ons. Die duiwel is nou weer besig met my. Broers en susters, God sê vir ons hierdie dinge. Hy laat ons nie in onkunde nie. Doen nou iets daaraan. Paulus gee vir ons hoop. 2 Korintiërs 4:16 tot 18. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan die uiterlike mens, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende heerlikheid, omdat ons nie let op die sigbare ding nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik. Dit gaan verby. Die onsigbare is vir ewig. Kom ons gee perspektief aan Paulus, wat Paulus sê. Hoe lyk jou hele mens? Nie net jou liggaam nie. Hoe lyk daardie innerlike mens? Het dit verander? Of lyk dit nog soos altyd? Hoe lyk jou prioriteite? Is jy dalk soos die ryk man en Lazarus? Daardie man wat nou eintlik alles gehad het om voortaan rustig te leef, het gesê nee siel, ek gaan die skure groter bou. As jy vandag na jou lewe kyk, vra ek vir jou, hoe lyk jou planne? Hoe lyk jou planne? Moenie jou tentpenne te diep inkap nie. Het jy aftreeplanne? Het jy ewigheidsplanne? Is dit net 'n nou aan die tydspolis, of het jy ook 'n ewige aan die tydspolis? Het jy jou plekkie by jou finale bestemming? Is daar vir jou 'n gebou in die ewigheid, wanneer jy hierdie tent moet verlaat? Kom ons gebruik die gebou om dit te illustreer. Die beloftes in God se woord. Weet jy dat daar is so gebou? Johannes 12:14, 2 tot 4 sê vir ons, in die huis van my Vader is daar baie wonings. En as dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Wie's aan die woord? Jesus Christus. Hy is ons ja en amen. En as ek gegaan het om vir julle plek te berei, kom ek weer en sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ken jy die weg? Ja, Jesus verduidelik vir ons die weg na daardie ewige huis van ons toe. Hy sê vir ons in Johannes 14, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kan na my Vader kom behalwe deur my nie. Het jy daardie weg gevind? Het jy daardie waarheid gevind? Kan ek vir jou verder vra? As ons hier op aarde huise bou, is nog vir ons al belangrik wie die bouer en die argitek is. Weet jy, ons ewige huis het ons 'n wonderlike versekering. Johannes 14:7 sê, as julle my geken het, so julle my Vader ook geken het, en van nou af ken julle hom, want julle het my gesien. As jy Jesus gesien het, dan het jy die Vader gesien. As jy die Vader gesien het, het jy die argitek en die bouer van die huis gesien. Abraham word daarvan melding gemaak in Hebreërs 11:10, want hy het 'n stad verwag. Weet jy, ons gaan nie in 'n dorre land woon nie. Hy het 'n stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Van die ander vertaling sê vir ons die bouer en argitek. Jou argitek is God. Hy het vir jou 'n plek berei. Weet jy nog iets? Ons is almal begaan oor hoe ons aardse huise lyk, en is wonderlik, mooi. Die Here sê vir ons, daar is 'n huis
baie beter en baie mooier as wat enige argitek dit kan doen. Asof wat enige binnenshuise versierder dit vir jou kan doen. 1 Korintiërs 2:9 sê dit vir ons. Maar soos geskryf is, wat die oog nie gesien het nie, wat die oor nie gehoor het nie, wat in die hart van die mens nie opgekom nie. Dit wat God berei het vir die wat hom lief het. As jy net dink, jy het mooi gesien, of jy het dalk nou daar aangekom, die beste wag nog. En dan 'n laaste ding. Weet jy dat daardie huis betaal is? Waar kry jy 'n huis, sommer net so, wat daar nie meer 'n verband is nie? Dis betaal. En ek wil vir jou sê uit 1 Kolossense 12:13 en 14. En julle wat dood was deur die misdade en die sonde, en die onbesneedheid van julle vlees, het hy saam met hom, Christus, lewend gemaak, dat hy al julle misdade vergeef het. En dan hierdie vers 13, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim deur dit aan die kruis vas te naal. Ken jy die kruis? Ken jy die bloed? Waarmee daar op jou skuldbrief geskryf is, betaal, betaal. Die finale prys is betaal. Dit is volbring. 'n Laaste vraag, voordat ek na die laaste toepassing toe gaan. Weet jy, dit alles kan vandag joune wees. Dit kan joune wees vandag, terwyl jy hier sit, kan jy daai besluit maak, of jy na hierdie boodskap luister. Romeine 10:9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely, en met jou, en met jou hart glo, dat God hom uit die dode uit opgewek het, sal jy gered word. Jy hoop nie jy gaan gered word nie. Dis 'n belofte van God. Jy gaan gered word. Dit is hoop. Die beloftes van God. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. En Romeine 10:13 sê vir ons, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Jy hoef nie te wonder of jy gered word. Jy kan die hoop hê. Die hoop staan op die belofte van God. Jy sal gered word. Toepassing 5 en dan die laaste, dan sluit ek af. Leef jy met 'n wederkoms verwagting? 'n baie bekende psigiater, Dr. Viktor Frankl, het gesê, jy moet altyd 'n môre hê. Jy moet 'n môre hê wat groter is as vandag, en so het hy die mense in die Auschwitz-kamp bemoedig. Om nog een dag uit te hou. Hou nog een dag uit. Die mees glorieryke feit van die verlede en hoop en feit van die toekoms is dat Jesus na die aarde toe gekom het en dat hy weer gaan kom. In Handelinge 1 vers 9 sê die 2 manne in wit vir die mense, Galileese manne, waarna kyk julle? Hierdie Jesus, wat julle na die hemel sien opvaar, hy sal net so terugkom na julle. Kan ek vir jou sê, gemeente van Kempton Park, mense van Kempton Park van Suid-Afrika, weet jy dat hierdie Jesus gaan terugkom? Hy is ons lewende hoop. Hy is ons vervulling van alles wat ons op hierdie aarde kan hê. Maar daar's 'n waarskuwing oor daardie dag. Die dag van die Here. Wanneer die Verlosser kom met krag en heerlikheid, gaan hy iets doen. Dis die dag wanneer die kaf van die koring
geskei gaan word. Dit is waar die dag waarop die onreg, die sonde, wat op die klagstaat staan, gelees gaan word. Openbaring 20:12 sê vir jou, ek het die dode klein en groot voor God sien staan. En die boeke is geopen, en 'n ander boek is geopen, die boek van die lewe. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf staan, volgens hulle werke. Kan ek vir jou vra, broer en suster, en vir my, wat staan op jou boek? Wat skryf jy vandag in jou boek in? Ja, die wêreld vra daarna, en ons hele wêreld vra daarna, maar gaan die goddelose nooit ooit boet nie? Wanneer sal geregtigheid op aarde geskied? Byna soos die martelare in Openbaring 16, waaragtige heerser, oordeel en wreek u nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. Ek wil vir jou sê, dit kom. Jy hoef nie bitterheid en haat of enige iets in jou lewe rond te dra nie. Daar kom 'n dag waar die ongeregtigheid voor God in herinnering gebring gaan word. Daardie dag is die dag wat jy dalk wens. Vandag dat die mense met die oranje pakke aan hê. Ek hoor daai gesegde baie, en dis reg, want reg en geregtigheid moet ook hier geskied. Maar ek wil vir jou sê, dit is 'n ander soort hof. Daardie dag is nie 'n hof waar jy appel het nie. Daardie dag is nie 'n dag wat jy jou saak kan stel nie. Jy het jou oordeel hier op aarde geskryf. Die evangelie van Johannes sê vir ons, en dit is die oordeel, dat die lig het in die wêreld gekom, maar die mense het die duisternis liewer as die lig gehad. En dan sal hy vir hulle sê, Matteus 25:41, en hy sal vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur, wat berei is vir die duiwel en sy engele. Weet jy, 'n oranje oorpak is niks, maar 'n oorpak van vuur, vir ewig, sonder God, weg van die aangesig van God. Dit is wat wag. Die wederkoms gaan 'n blye tyd wees vir die kinders van die Here, maar 'n treurige tyd vir die wat Jesus Christus nie aangeneem het nie. Net 3 verwysings na verse en dan sluit ek af. Maleagi 4:1-3, want kyk, die dag kom, dit brand soos 'n oond, dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe 'n stoppel wees. En die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek. Die Here sê vir ons, ons moet nie met hout, hooi en stoppels bou nie. Dan verder, Maleagi, maar vir hulle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opgaan, en daar sal genesing wees onder sy vleuels, en julle sal uittrek en huppel soos kalwers. Ja, Joël beskryf ook daardie dag. Blaas die bassyn op Sion, blaas die alarm op die heilige berg, laat die inwoners van die land bewe, want die dag van die Here kom, en hy is naby. 'n dag van duisternis, 'n dag van donkerheid, 'n dag van wolke, 'n wolkenag, soos die môre skemering. Kan ek jou vandag pleitend vra, terwyl ek 9 vingers na myself wys? Stel jy die dag van die Here spottend en veragtend uit? 2 Petrus 3 sê vir ons, dit moet julle veral weet, dat er aan die einde van die dae, en ons leef nou, aan die einde van die dae, spotters wat sal wees, wat sal sê, wat volgens hulle eie begeerlikhede wat wandel, wat sal sê, waar is die belofte van sy wederkoms?
Vandat die Vader ons slaap het, bly alles soos dit van die skepping is. Die Here gaan kom, hy gaan kom in glorie en geregtigheid. Die dag van die Here kom. Ek sluit af met 'n finale vraag. Wat sal daardie dag vir jou wees? Broer en suster, jy het 'n keuse nou, vandag. Jong mens, moenie wag tot Prediker 12 sê, tot jy nie meer krag of die lus het om te doen nie. Jy is gewas in die bloed van die lam van God. God het deur sy seun seker gemaak dat jou klagstaat aan die kruis vasgenaal is. En die dode is geoordeel volgens wat in die boeke geskryf is. Jy kan nou weet, 1 Johannes 5 vers 11, en dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie, het nie die lewe nie. My gebed is, dat jy vandag hierdie kerkterrein nie gaan of moet verlaat, as jy nie daardie sekerheid het nie. Die volgende verkeerslig, die volgende straat, mag te laat wees. Hoor die stem van die Here. Kom ons sluit ons oë, dan sluit ons af vir die lofsang, en daarna vir die sending gebed. Daarna sal ek die seën uitspreek. Here, ek het self vandag baie duidelik gehoor, wat U vir ons wil sê. En U woord sê vir ons, laat hulle wat ore het, dat hulle hoor wat die Here wil sê. En ek kan maar nou net vra, Gees van God, dat U kragtig sal werk, dat U die naprediker sal wees, in elkeen van ons se lewe en hart, dat ons sal weet die hoop is in Jesus Christus, dat Hy is ons steun, ons stut, ons troos, in lewe en in dood. Dat ons hoef nie hierdie wêreld en alles te vrees nie. Ons vertroue is by U, en Here meer nog, dat die ewigheid wat voorlê, nooit, maar nooit van ons weggevat kan word nie, omdat hy die Seun van God gekos het, en sy kosbare bloed. Ons eer U daarvoor, en ons dank U daarvoor. In die naam van Jesus Christus. Amen.